Goeiedag almal, ons gesels vandag lekker met Prof Renay Eys van Thinking Fusion Africa, 'n lid van die Sentrum vir Tegnologie. En uh, ja, ons is baie opgewonde om as deel van die oplossings in die sentrum te hê. Prof, telgeef vir ons, waar is hierdie assosiasie met Fetsa's? Waar kom dit vandaan? En uh, dan gaan ons 'n bietjie gesels oor watse so oplossings hulle vir ons skole het. Oh, baie dankie, die Anja. Eentlik het Thinking Fusion Africa ook 'n vennootskap met Mooi hou wat tegnologie of data opleiding doen. En saam met ons 'n uh, uh, akademie getitel 180 Academy. En Academy hierdie 180 Academy dan die Griffin Wetenskap met Feesos. Met ander woorde 'n skool op 'n omgewing kan programme om aan mekaar sit volgens hulle behoeftes. En dit dan binne hierdie hmm. 180 Academy aanbid om eie probleme op te los. En wat voordelig is want die gedeelte van die thinking fusion Afrika programme wat aangebied word is ook almal by die Noordwes Universiteit Bestuurskool geakkrediteer of gesertifiseer, miskien is dit die regte woord. So hulle reik daardie sertifikate uit. Maar ook in geheel maak nie saak watter kombinasie van programme jy bygewoon het nie. Kry jy ook 'n 18 academy sertifikaat wat vir al die deelnemers aantreklik is om wel te weet wat hulle bygewoon het die moeite werd is. Dit is ook interessant dat ons 'n um, programme het wat LMS gebaseer is. Met ander woorde, daar's geen kontak tyd nie, maar ook hierdie programme is gesertifiseer deur die Noordwes Universiteit se prestige skool en dit is veral gerig op die baie besige onderwyser wat dit dan sal kan bywoon en nog steeds 'n universiteit sertifikaat ontvang. Ja, dit is makliker want beteken dit is 'n aanlyn leer in jou eie tyd op jou eie plek en dis. Ja. Prof, ehm um, wat watter tipe produkte, dienste of of oplossings bied jy vir skole? Uh wat is julle julle spyskaart van hulp wat julle vir 'n skool kan bied? Dit is so lekker om vir jou te kan vertel hoe breed dit nou is en, en eintlik het ons aanbod uitgebrei na aanleiding van ons kontak met FETs. So ons het ehm um, twee programme wat van enige ouderdom so ongeveer ek sê darm 10 en ouer aangebied kan word ook vir hoërskoolleerdlinge. In die twee programme se naam is uh Boys to Men and Becoming a Woman, maar beide hierdie programme is ook in Afrikaans beskikbaar. So ehm um, hierdie programme is werklik gerig daarop om sosiale gedrag te verander. Daar wat ons vroeger genoem het ons die stukkie uitnodiging gestuur het. Daardie gedrag wat veroorsaak dat dogters do, swanger raak, wat kan ons daarvoor andersoort dit verander of dat hierdie geweld in ons omgewings kan afneem. So daardie twee programme is werklik gerig op die individu en persoonlike keuses hoe ook in verhoudings gaan optree en hoe ek gaan maak. Maar ons het ook 'n program nou ontwikkel Spesiaal hoë vir laerskole na aanleiding van dieer Festas dat is uitgekom het dat die laerskole werklik belangstel om hulle jong leerdlinge deur hierdie program te sit en ons het nou 'n program wat ons getands getitel is Let's Go. Hy's nou ook in Afrikaans beskikbaar as Latwai. Het ons het ons nou verkort as 'n twee dag program vir laerskoolleerdlinge met die wonderlikste inhoud van van selfontdekking van jouself op koers het van bepaal wie jy is van wie jy wil wees en word en hoe jy wil optree en hoe jy gaan nee sê vir druk van die omgewing. So dit is die twee programme die al dans nou drie programme vir laerskole alhoewel twee van die programme ook vir hoërskooljonne ek geskik is. Terwyl ons ook daar twee spesifieke programme het naamlik die volledige let's go en 'n tweede program genoem launch pad. Beide programme is vierdagprogramme en in die einde van die twee programme het jy nie alleenlik selfkennis nie. Weet wie ek is, hoe ek leer, wat ek wil word, waarvoor ek wil neersê wie ek is, maar weet jy ook hoe dit gaan lyk like indien jy sou gaan werk na skool of indien jy sou gaan studeer na skool. Hoe sou mens daar optree in hierdie omgewings met groter druk, met groter verwagtinge, met groter tempos? met die afwesigheid van ouers en onderwysers wat nie daar is of jy ehm as gids op te tree nie hoe staan ek dan met my man hoe lyk like daardie kommunikasie hoe lyk like dit om in 'n diverse omgewing te werk hoe lyk like my ehm um, my insig in wat met my gebeur so so daardie twee programme 4 dae elk is dan vir die hoërskoolleerders plus die twee eendagprogramme dan het ons aan die onderwysers gedink wat onder soveel studente wat leierskapvorder hier in nodig het wat werklik onder baie druk werk. Nou daar is meer as een opsie vir hulle uh, beskikbaar. Hierdie opsies is ook in 'n kontakprogramme of hulle kan virtueel aangebied word of hulle kan dit op LMS leer. So ons het die eerste program wat ek se so aanbeveel vir onderwysers se titel is self-leadership. Wat ek sê dit titel vir alles dis werklik om soveel selfleierskap te neem dat jy onafhanklik kan funksioneer en presteer. Hierdie program is in al hierdie formate beskikbaar en is wanneer dit 'n kontakprogram is, ses kontak dae en dit universiteit sertifikaat. Net soos wat let's go and launch party. En dan is daar ook 'n program getiteld Essential Leadership Insight wat die kern van leierskap minder self, meer leier van ander in, in gebruik en die persoon gereed maak vir 'n leierskapsrol dalk op departementsofhrol, dalk op hoofrol, maar ook leierskap in jou omgewing maak nie saak waar jy is nie. Ook 'n 60-dag program ook deur die universiteit gesertifiseer. Maar dit is nie op LMS nie. Sy alternatief op LMS is getiteld Leading During Times of Change. So dit is ook beskikbaar uh, vir onderwysers en ons het die prys al hierdie programme aansienlik afgebring indien dit binne die FETSA raamwerk aangekoop word. En dan is daar nou meer gevorderde programme wat onderwysers ook kan doen, maar ek sou dit nou nie dadelik aanbeveel nie. Ek dink kom ons gee die eerste drie ekies. Ah uh, Mar maar werklik 'n verandering in mense se lewens. Ons het ek het pas terwyl ek gewag het om hierdie onderrig te doen, gelees oor iemand wat op een van ons programme onlangs was. Dit was 'n nou wele iemand uit die landbousektor uit, maar hy was nou pas aangewys as die jong boer van die jaar. En dit weet ons is wat gebeur wanneer jy op ons programme was. Jou loopbaan, jou prestasie gaan na 'n ander vlak toe in 'n erkenning wat jy uit die omgewing ontvang is baie groter as voorat jy so 'n program bygewoon het. Dit klink uitstekend. Ek wil gou net hoor, ek weet ons het genoem daar van daar's 'n data tegnologie ook ook met die met die data-analise. Kan jy dit vir ons vinnig daarvan gee? Ek vertel. wil dit graag, ek het daaraan gesit en dink nou, ek dink wat ons moet by sê, ons sê beide program ontwikkel vir leerders en dit is dit is werkt hier oor wat aangebied word en dit is 'n programme wat konsentreer vir alop Excel en op data storytelling. Dieselfde vir die onderwysers, hulle programme is natuurige bietjie meer gevorderd. En die doel hiervan is om te sê word vaardig met die gebruik van data. As jy 'n onderwyser is, omdat jy jou data anders kan interpreteer van wat besig is om in die klas te gebeur, van wat met die leerlinge se vordering gebeur van wat met jou die punte gebeur van wat met groei gebeur en jy kan met hulle baie interessanter praat en terugvoer gee deur dit as storytelling. Vir die leerling is dit kom as gee jy 'n vaardigheid wat jy direk nou kan gebruik maar ook direk na op skool iets waarmee jy dalk sport kan ontleed. Hoe vinnig het almal gehardloop? Hoeveel keer was jy cricketbal gegooi? Hoeveel keer het jy die rugbybal hanteer? Net soos die mense op televisie sien hulle die data ontleed. Leer hierdie programme dan daardie vaardigheid. Het jy dan nie die geleentheid om dadelik te gaan studeer nie? Het jy dadelik die geleentheid om met hierdie 'n uh, inkomste te verdien? En vir al baie jong mense wat vir 'n rukkie betrokke wees in sport na skool. Hier is ideale manier om dit te doen. Dit klink baie baie interessant. Ek is persoonlik self gek oor die data wêreld en die data analise en die data storievertelleri en ook sport, so so sport data. Ek, ek wens dit was 'n kursus toe ek jonk was. Prof, niks is verniet nie. Ehm um, ek weet ons kan nie na al die uh pryse kyk nie, maar kan kan iemand in die onderwyssektor deelneem aan hierdie kursusse? Kan 'n skool bekostig om se onderwysers te stuur? Uh, het julle 'n spesiale um, onderwyssektor aanbieding? Hoe kan hoe kan skole deelneem hier aan uh, en en deel word en en dit bekostig en nommer 2, waar kan hulle jou kontak? Ja, sit spesiale pryse vir enigiemand wat deur deur FETSA na ons toe kom. Ons het ook nou besluit om in uh, Oktober spesiaal te, op 10 Oktober, van die 10de van die 10de. En dit is om my geleentheid te gee dat mense selfs indien jy sou inskryf kan afbetaal. Ehm um, en dat jy nie eenmalig hoef te betaal. Ehm um, vir ons programme, veral vir, vir die LMS gebaseerde programme. So ja, dit is bekostigbaar en natuurlik hoe groter die getalle is, veral by die jeugprogramme, hoe goedkoper word die programme. So daar is dit eintlik baie van getalle afhanklik terwyl die onderwysprogramme ons normaalweg 20 tot 30 mense neem maar om dit ook vir die skole uh, meer toeganklik te maak is ons bereid om daarmee 10 tot 15 mense te werk en 'n program aan te bied. So ja die ons hele aanbod is ge, gebuig en geskuif en aangepas om dit vir die onderwyssektor bekostigbaar en toeganklik te maak. Ek hoef my waar kan ons hulle in die hande kry? Kontak my by Renay@thinkingfusion.co.za op e-pos of skakel my by 082 889702. Ek geskryf op die skerm sit, maar eh uh, prof baie baie dankie vir vir jou uh, deelname en jou insigte en ja, mag ons gaan van krag tot krag om ons kinders en ons onderwysers te help om in hierdie uitdagende tye Pragtig te weet wie hulle is en waaroor om op te staan en en 'n roetekaart vir hulle nou, hulle toekoms uit te uit te spel sodat ons almal op 'n plek kan kom waar ons 'n er bydrae kan maak om hierdie land 'n beter plek te maak. Baie baie dankie vir jou. Dankie, groot plesier.